Lig met 'n sekere frekwensie word op 'n metaal M geskyn en elektrone word vanaf die oppervlak vrygestel. Dieselfde ligbron word nou op 'n ander metaal N geskyn. Die elektrone wat vanaf die oppervlak van metaal N vrygestel word, het 'n baie hoër kinetiese energie as die vanaf metaal M. Dit beteken dat die korrekte antwoord is D. Die druppelfrekwensie van metaal N laer is as die van metaal M. Die vraag sê vir ons dat die elektrone wat vanaf die oppervlak van metaal N vrygestel word, het 'n baie hoër kinetiese energie as die vanaf metaal M. Nou op jou formuleblad sien jy dat die energie van die invallende lig, wat in beide gevalle dieselfde is gelyk aan die arbeidsfunksie W0 plus die maksimum kinetiese energie van die vrygestelde elektrone. Nou, soos reeds genoem, daai waarde is dieselfde in beide gevalle, want beide ontvang die lig vanaf dieselfde bron. Die maksimum kinetiese energie van metaal N is hoër as die van metaal M. So die enigste manier vir hierdie om wiskundig sin te maak, is dat die arbeidsfunksie van metaal N laer moet wees as die van metaal M. Daar's egter nie vir ons 'n opsie A, B, C, D wat sê dat die arbeidsfunksie van metaal N is laer as die van metaal M nie. So as ons dan verder kyk op ons formuleblad, dan sien ons dat die arbeidsfunksie of die werksfunksie is gelyk aan Planck se konstante maal met die druppelfrekwensie. So as N se arbeidsfunksie laer is as die van M, dan moet N se druppelfrekwensie laer wees as die van metaal M. En dit stem ooreen met opsie D. Die druppelfrekwensie van metaal N is laer as die van metaal M.